Welkom by die Klipkouers Potgooi, episode nommer 22. Klipkouers, waar ons help om jou besigheidsdrome 'n realiteit te maak. Elke week gesels ons met 'n paar plaaslike en internasionale Afrikaner entrepreneurs en vra hulle dieselfde 10 vrae, ten einde die beste praktiese en beproefde besigheidsraad met jou te deel. Jou gasheer en mede-klipkouer, Jacques Passon. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwai waardeer. Dankie. Klipkouer met wie ek vandag gesels is Theo van den Berg, stigter van Dala Wood. Dis ook natuurlik die eerste klipkouer wat ek mee gesels wat 'n fabriek het, waar hulle meubels vervaardig vir kantore of kommersiële persele en dan ook vir huishoudelike gebruik. Wat veral vir my uitgestaan het met my gesprek met Theo is hoe die middelman of in hulle geval die handelaars met wie hulle werk 'n groot impak kan hê op hulle kontantvloei of het in die negatiewe sin van die woord en natuurlik ook hoe dit 'n baie maklike oplossing is om jou kontantvloei te verbeter of jou winsgewendheid te verbeter deur doeteenvoudig die middelman uit te sny. Ek sien baie uit om meer van die klipkouer en sy manier van dink en doen te hoor. Theo, welkom. Dankie, baie dankie Jock. Vertel ons 'n bietjie meer oor jouself. Man, gebore in Newcastle, groot geword daar getoe, toe getrek Johannesburg toe na skool en het begin met my eie besigheid op 21. Wou gaan swat, maar het dit toe nie gedoen nie. En paar jaar terug Pretoria toe getrek, werk nog steeds uit Johannesburg uit, maar bly nou in Pretoria. Getroud met 2 kinders, 2 meisiekinders, kleintjies nog, en hulle hou my goed besig. Ja, ek kan dink. Hulle is ek weet met my klein dogtertjie, hulle sê mos die dogtertjies is maklik as hulle jonger is en die laaities is moeiliker en dan ruil die rolle om hoe ouer hulle word. Sê vir my, wat is die rede dat jy jou tipe besigheid in industrie aangepak het? Man, baie mense het my al gevra en ek het heel per ongeluk daarin geval. Ek het begin werk vir iemand en ek het net gesien daar's 'n groot leemte in die mark vir wat ek kan doen. En ek het dit toe begin doen. Dis regtig nie 'n groot plan gewees of 'n droom of enige so iets nie. Nou, dit is vir my baie interessant, nee. So hoe het jy praat oor daai leemte. So wat het jy op daai tyd gesien? Was dit 'n spesifieke stuk meubel of wat het jy gesien wat daai ooglopende gaping was? Ja, jy sien wat by my gebeur het is ek het die groter fabrieke het almal stok gedra van die kaste en al die goed. Maar die werksblaaie, omdat hulle verander in grootte, het hulle nie gedra nie. En die ouens moes baie lank wag vir dit. Of ons het baie lank gewag vir dit. En toe besluit ek kan dit maak. Dis iets maklik om te maak, vinnig. Ek het dit begin maak en dit is van daar af net het ek toe gegroei en al hoe meer en meer al goed by begin maak. Het sluit ook nou vir my aan met die tweede vraag is hoe gaan jy te werk om nuwe kliënte te werf? So is daar 'n spesifieke industrie of 'n tipe kliënt wat jy op daai stadium gehad het en hoe lyk dit nou? Ja, in die begin, kyk, ons werk met die handelaars, so dis 'n baie word of mouth tipe besigheid. Jy gaan sien hulle natuurlik nou maar hulle kyk maar na jou kwaliteit en sulke goed, hè. Maar ons het nou onlangs het ons begin oorskakel na die social media platform. Dit begin redelik nou werk. Verduidelikheid vir die klipkouers daar buite, jy sê nou handelaar, is dit 'n doodgewone winkel wat meubels verkoop of wat is die definisie van 'n handelaar? Ja, die handelaar is maar die tussenganger tussen die fabriek en die eindgebruiker, die ou wat nou fisies in sy kantoor sit. So hulle gaan doen die opmetings en doen alles en ons maak die goed en dan lewer ons af en install dit. Wat 'n sosiale media platform is vir julle sterk op hierdie stadium of belangrik? Ons het net met dit begin, maar ons het begin met Facebook. Veral Facebook groepe in sekere areas. Weet jy trek sekere areas se mense wat belangstel in jou produk. Also, dis baie interessant. So jy sê is julle het basies 'n Facebook blad dan geskep per area.
So sal julle dan 'n Centurion blad hê of 'n Pretoria of hoe wil ek sê spesifiek is dit dan? Nog meer spesifiek is dit per huisgroep of besigheidsgroep. Weet, sekere areas het meer besigheidsmense en eienaars as ander areas. So ons probeer daai ouens taak, die eienaars wat in daai gebiede bly. Maggies, dis baie interessant. En hoe gaan julle te werk om dan daai ouens te identifiseer? Man, dis redelik maklik. Jy gaan maar kyk waar is die grootste huise. dis net so eenvoudig soos dit. Dis eenvoudig soos dit. My magtig. Yes, ek hou baie daarvan. Dit is net good old common sense en kombineer dit met die moderne tegnologie. So julle het glad niks met die eindverbruiker te doen nie. So daar's nooit 'n situasie waar julle, ek weet sommige diensleweraarsprodukte druk baie keer van beide kante. So jy druk na die handelaar toe uit en jy druk van die verbruikerkant af in terug na die handelaar toe. Ja, ons kry te doen met hulle. Natuurlik as daar 'n probleem is met ons het gaan regmaak of uitsorteer of verander of wat ook al hulle moet doen. En dis omtrent al wat ons op die oomblik met die eindverbruiker in aanraking kom. Of as hulle 'n nuwe idee het en hulle het dit ons tegniese agtergrond nodig. En sê vir my, buitelandse kompetisie, daar kom nie goedkoop gemors uit die buiteland uit wat met julle kompeteer nie, of is dit nou heeltemal, ek sê nou goedkoop gemors, ek dink aan IKEA, veral met ons daar in Europa, alhoewel dit nie goedkoop gemors is nie, dit is goedkoop met relatiewe kwaliteit. Julle het nie daai tipe van kompetisie nie, of is hulle meer 'n worsmasjien, wil ek amper sê? Ja, nee, ons het daai groot probleem. Ons probleem hierdie staan in China. Voer verskriklike groot hoeveelheid produkte in van China. En dis baie goedkoop en die kwaliteit is net nie dieselfde nie. Maar baie mense koop net op prys. En het julle 'n manier om daai, ek bedoel, hoe kom jy om dit? Ek meen dat julle natuurlik julle produk, is dit net blote kommunikasie of is dit, jy praat dan van ou met 'n groot huis, ek neem aan sekere areas of die manne verstaan kwaliteit of jy weet, hoe gaan julle te werk om daai julle verbruiker of kliënte te leer, wil ek amper sê? Al wat jy doen, omdat China groot volumes doen, hulle doen produksieruns van duisende op 'n slag. So, al wat ons doen, ons verander die kleur of ons gee die kliënt die opsie om die kleur of die grootte te verander. Dan is daai mark dood, want jy kry one size fits all tipe meubels. Dit laat my terugdink, ek is 'n groot aanhanger van Henry Ford en hy het in die begin, toe hulle nou daai Model T mos nou geloods het, toe begin hom nou uitpomp. En daar's mos die baie beroemde sê ding van hom wat hy gesê het, jy kan 'n Model T in enige kleur kry, solank hy swart is, nee. En hierdie laat my dink aan die Chinese waarmee hulle besig is, baie dieselfde. Baie dieselfde. Een grootte, een kleur, een design en daar gaan jy. En ons leef in 'n era waar dit die ouens soek juis daai wil ek sê daai customization, wat bietjie meer na sy smaak en so aan is. Ja, daai persoonlike touch is wat hy wil hê. Hy kan voel hy design sy eie tafel. So wat is jou turnaround? Jy weet, as jy nou ou sê wat sê ek soek 'n pink tafel wat so en so lyk, het jy 'n spesifieke, weer is daar 'n standaard en sê hoorie, ek kan hierdie ding in 'n week maak of 'n maand, hoe lank vat dit gewoonlik? Ons is so 3 weke van ons die goed nou klaar gedesign het, jy weet ek en die kliënt saamstel oor wat ons gaan maak. Ons het so 3 weke en ons het afgelaai. Wat is die grootste besigheidsfout wat jy tot dusver gemaak het? Ek het in 'n merger ingegaan met 'n ander fabriek. En die grootste fout wat ek gemaak het is al my goed te verkoop en soontoe te trek en my masjinerie en alles daarin te trek. En toe het die ding natuurlik plat geval. En basies moes ek uittrek en oorbegin. Jy het gelukkig nie al jou masjiene verloor nie. Nie almal nie van hulle, maar ek kon oorbegin. Wat as jy nou terugkyk, wat was die groot fout? Was net om alles net so daarin te trek of was dit die aandeelhouers ooreenkoms? Wat as jy nou 'n bietjie moet uitmekaar uittrek? Wat dink jy was waar dit reg verkeerd gegaan? Ja, ek dink ek het dit bietjie vinnig gedoen. Ek was bietjie oorhaastig met die besluit. Die ou het my gedruk. Hy het natuurlik geweet wat hy wil hê. En om nie al goed te verkoop nie. Jy weet ons kon eers albei fabrieke saam gehardloop het vir 'n jaar of wat ook al en dan probeer dit om die twee bymekaar te gooi. So dis net 'n tydding. Ja, nee, dis definitief 'n tydding. Wat jou grootste swakheid? Ek is 'n bietjie presies. So om jou 'n voorbeeld te gee, ek sal nie 'n pryslys uitstuur as ek hom nie 3 keer, 4 keer gecheck het myself, seker alles is reg.
Soos daai dot the I's and cross the T's. Maar ek kan ook dink in terme van, ek bedoel, dit is in dieselfde asem 'n baie belangrike eienskap en sterkpunt wat jy moet hê in jou tipe van industrie, want ek bedoel, 'n skewe been op 'n tafel, 'n skewe blad, ek bedoel, daar's nie plek vir so iets nie, nee. Ja, daar is nie. En dan weet in ons industrie, jy sit heeldag by jou tafel en jy sien hierdie ding die hele dag, so ons kan dit nie bekostig nie, nee. Wat is huidigelik of histories 'n groot pyn in jou besigheid? Man, cashflow. Dit bly maar, en dis nie net die geld nie, dis die kontinuïteit van wat jy kry. So wat is as jy nou jou kliënte, so vat my 'n bietjie daardeur, so jy jou kliënt natuurlik, hulle betaal die oomblik wat jy aflewer. Ons vat 'n deposito, ons vat 60% van die waarde. Dit dek omtrent net ons rou materiaal. So jy moet nou nog die lone en al daai ander goed dra in die fabriek se oorhoofse koste en so. Oorhoofse koste en al daai goed. En dan as jy dit vat ons 3 weke om te vervaardig, dan moet ons aflaai, dit kan enigiets 2 tot 3 dae vat, hang van die grootte van die order. En dan betaal die ouens, dan speel hulle die game, dan sit 'n wag 'n bietjie game. Party ouens betaal jou onmiddellik, ander ouens betaal jou eers oor 2 of 3 weke daarna. Dan praat jy van 'n 6 week turnaround wat ek hulle moet dra dan vir die laaste 3 weke. In terme van jou rou materiale, het jy daarom 'n bietjie tyd op dit, of is dit ook jy weet jy krediet op dit, so dit help daarom of nie? Dit help ja, maar ek probeer om 'n kontant besigheid op hierdie stadium te hardloop. Vir my baie beter, baie meer gestreamline as op die rekeninge. En daai ek sê dit weer nuuskierig, so jy die handelaar betaal jou, nê? Nee? Of is dit nou die eindverbruiker? Ja, die handelaar betaal. So hulle is die manne wat die speletjies speel, maar ek neem aan hulle het nou weer probeer wag vir die geld wat hulle by die eindverbruiker moet kry voor hulle jou betaal. Ja, en baie kere is hulle betaal en dan sit jy nog steeds in wag want hulle het nou die geld op 'n ander deal weer ingedruk. So hulle probeer ook maar hulle geld rol, jy weet, dis nou maar een van daai probleme. Wat sou jy sê is die gemiddelde waarde van 'n item van wat jy nou verkoop? Is dit moeilik? Of sal ek sê wat is die goedkoopste, wat is die duurste ding wat jy sal swaai? Kyk, die goedkoopste ding is seker R1000 en dan die duurste ding R120,000. Weet ons het nou al boardroomtafels gemaak vir daai bedrag, maar dan praat jy dit gebeur nou nie baie nie, dat jy sulke groot tafels maak nie, maar ja, maar ons average order is seker so 50,000. Ja, want as jy weet, as jy vat 3 of 4 kantore, 3 of 4 mense se tafels en stoele en goed, en dan is jy daar. En nou net interessant, jy sê 3 of 4 kantore, dat men net dink, wat is die tipe van tendens wat jy sien, veral in die kantore? Gaan ouens meer word kantore, is daar meer behoefte aan kantoorspasie? Sien julle iets wat in die gebeur is daar of nie regtig nie? Daar bly maar nog altyd 'n behoefte. Al wat ons nou sien is die ouens gaan meer open plan nou. Selfs jou bestuurder is nou deel van al die ander mense. Jy weet hulle sit hulle boardrooms apart as hulle moet meetings hou en die res is nou oop. Dis interessant. Wat bring dit teweeg nou? Ek bedoel is dit 'n goeie nuus vir julle ouens in vergelyking met die afsonderlike kantore of is dit nou maar net minder meubels? Nee, maar dis maar dieselfde. Ons moet maar net bietjie jy verkoop maar net meer van dieselfde design waar in die ou kantore het die baas gewoonlik 'n baie duurder tafel gehad. Nou lyk die hele kantoor met hy het nou nog 'n bietjie groter tafel, maar die design is dieselfde. My span sê vir my, ons het baie resensies op iTunes nodig sodat julle die Klipkouer program maklik in die hande kan kry. Kan julle ons asseblief uithelp en inteken op iTunes en vir ons 'n resensie los? Ons sal dit kwai waardeer. Dankie. Wat 'n sagte ware of applikasie is vir jou baie waardevol? Is dit nou vir persoonlike gebruik en of dan nou vir die besigheid? Man, vir die besigheid definitief jou finansiële sagte ware wat jou stok en jou krediteer en debiteer goed hanteer. Dis maar die belangrikste ding vir my. Ons gebruik Pastel. Is hy cloud-based of is dit hardeware? Hy is cloud-based ook. Ons is nog nie op die cloud-based nie, maar hy is cloud-based. Ons is die stadium nie gewone sagteware. Wat is die 2 boeke wat jy so aanbeveel as 'n moet lees? Man, die een definitief Rich Dad Poor Dad. Daai was my regtig 'n goeie boek. Dan voel ek elke ou moet 'n boek oor wat ook al sy sport is. Jy moet daaroor lees, want dis tog jou belangstelling. Alles gaan nie oor besigheid nie. So wat is jou gunsteling sport?
Golf. So ek lees al wat ek kan oor golf en die golf swing en die golf etiket en alles oor golf. Ek probeer nou net dink, ek het onlangs gehoor dat, maar ek kan nou nie onthou die hele storie nie, wat hulle gesê die golf verkope is 'n bietjie plat. Dan wil die manne koop minder golfstok of nuwer modelle, maar ek probeer nou net dink wat was weer aan die wat hulle gesê die ouens spandeer meer geld daaraan, maar ek probeer nou dink wat was dit? Maar in elk geval ek verstaan, maar dis nou maar ek dink dit was juist in 'n Suid-Afrikaanse konteks oor die wisselkoers nou. Dit word nou al hoe duurder met die stokke en goeders wat ingevoer word. Ja, nee, ek moet sê ek het baie lank lank stokke gekoop, want jy het stokke waarvan jy raak so gewoond daaraan en so happy daarmee, so hoekom moet jy dit verander? Wie is jou gunsteling speler? Op die stadium Rory McIlroy. Nee, ek stem saam met jou. Ek dink dit is is 'n verfrissende benadering wat jy het, want baie keer is dit ook natuurlik ouens hou van fiksie van die boeke wat van die klipkouers sal aanbeveel het en so aan. Ek's baie lief vir my besigheid, maar ja, ek's baie lief vir Formule 1, so dit is altyd vir my ek lees graag, alhoewel daar's net soveel, jy weet, manne wat jy nou kan oplees dis maar meer 'n gekykery is iets anders, maar ek moet sê dit is nogal 'n lekker as jy net 'n bietjie wil ontspan. Wie is die persoon vir jou rolmodel of inspirasie is en hoekom? Man, definitief my pa. Hy's 'n verskriklike harde werker gewees en alles op 'n eerbare manier gedoen. En weet as mens dit kan regkry, harde werk, eerbare harde werk kan doen, dit betaal altyd. Dis iets wat niemand by jou kan wegvat nie, nooit. Dit is so en ek dink dit is dit laat my dink ek het so rukkie terug, ek dink dit is al 2 maande gelede, toe's ek in Stuttgart en my eerste missie daar, ek wou by die Mercedes Museum uitkom. Dus juist gepraat oor karre, né? So ek wou onmiddellik daar inkom en 'n bietjie lees en wat toe vir my baie opvallend was is jy het Carl Benz gehad, so hy het meerendeels die kar begin ontwikkel en dan het jy vir Daimler gehad wat engines, Daimler en Maybach, so dit was sy hoofingenieur, hulle wou alles gemotoriseerd maak, hulle wou engines bou vir bote, vir karre, vir fietsse en so aan, maar wat baie opvallend was, ek praat toe met die een plaaslike ou daar en ek vra toe vir hom, hoekom is Stuttgart, jy het nou die Porsche fabriek daar, jy het Mercedes-Benz, weet, hoekom is dit so, hoekom het jy 2 van die grootste en betroubaarste handelsmerke in die wêreld in die kar, kom is hulle hierso, toe sê hy, wel, histories in die geskiedenis van Stuttgart, alles is baie geanker gewees in godsdiens, en die Duitsers, daai area en vandag nog, glo hulle dat, hoe jy werk, en jou kwaliteit van jou werk, is 'n vorm van eerbied aan God, en dit was vir my nogal verstommend, dat hierdie ouens hulle sê, is 'n form of worship, het hulle verduidelik, so, daar is vir iets baie meer, as net, jy weet, om 'n goeie kwaliteit produk, vir die eindverbruiker te lewer, dit was 'n vorm van eerbied, en dit was vir my onsaglik kragtig, en net hoe dit vandag nog 'n baie belangrike ding in hulle kultuur is, nee, dit kom net vir hulle, hoe hulle ding bou, en maak is net hoë gehalte, en betroubaar, en dit sluit my baie mooi aan van jou pa se voorbeeld. Ja, nee, definitief, dis belangrik, vir my is baie belangrik. Wat het jou pa gedoen, daai jare? Man, hy was 'n sielkundige, maar hy het nogal snaaks genoeg baie houtwerk gedoen by die huis as 'n hobby, jy weet, so ek weet nie of ek dit ook by hom weggevat het nie, of saamgevat het met my nie, maar ja, hy was eintlik 'n sielkundige. Wat is jou gunsteling aanhaling? My gunsteling aanhaling is slowly catch the monkey. As jy 'n appel vang daar in die bos, ek weet nie of jy weet hoe dit doen nie, maar jy gooi sout op die grond, en dan gooi jy 'n gat in 'n muur of in 'n boom of iets, dan gooi jy die res van die sout in die gat, maar jy maak seker die gat is net groot genoeg vir sy hand om in te gaan. En as hy die sout binne ingryp en sy vuis is vol sout, dan kry sy hand nie weer uit nie. Dus hoekom ek sê slowly, jy weet dit vat 'n rukkie, maar die aapie gaan of die bobbejaan gaan eventually sy hand in hy gat druk. Dan is hy vas, hy het jong. Hoorie, maar dit laat my dink aan, ek weet nie van die klipkouers al buite wat al nou 'n bietjie ouer of meer ons generasie is, was The Gods Must Be Crazy, dink ek, wat die bobbejaan wat hulle vir hom pampoenpitte in die muurshoop. Dis presies daai. Is dit stupid om het te laat gaan? Ja, en dit werk vir my, weet, as jy iets stadig doen, alles wat te vinnig kom, kan te vinnig weer gaan ook.
Maar as jy hard gewerk het en dit oordink het en deurdink het en dit stadig by mekaar gesit het, jy weet iets wat oor 10 jaar aan mekaar gesit is, gaan nie net sommer uit mekaar uitval binne 10 dae nie. Baie waardevolle advies. Ek dink veral in vandag se tyd, 21ste eeu, is hierdie kids. Ons leef in 'n baie kids eeu op hierdie stadium. Alles kom vinnig, nê. Dis vinnige kos, vinnig rykdom, vinnig dit, vinnig dat, nê. En dit skep 'n baie vals illusie, dink ek, van wat sukses of wat ware sukses in elk geval is. En dit kan nie, wat sê ek, daai nou dag die een spreek of aanhaling weer gesien van ek het my 10 jaar gevat om 'n oornag sukses te word. Jy weet, dis daai tipe van ding. Dis presies, ja. Dis presies. Dit vat jou, ja. Ek stem 100% saam met jou. So met alles wat jy nou weet, en as jy môre kon oorbegin, wat se tipe besigheid sou dit wees? Ek sal dalk in 'n tegniese rigting ingaan, waar ek goed in koop en verkoop en nie dalk noodwendig vervaardig nie, want jy het baie kopseer in vervaardiging. Maar dis maar net om jou lewe makliker te maak en 'n bietjie meer eenvoudig. Ek sal dalk 10 weer dieselfde ding doen. So jy handelaar word, Theo. Ja. Nee. Heb ek het nou te ver gevat. Dis waar die lyn trek. Ja, ek sal dalk, jy weet, aan die masjienkant of so iets ingegaan het, en dit is my baie interessant, die meganiese gedeelte van ons besigheid. Ja, ek dink daai weer eens is baie belangrike punt wat jy aanraak. Ek weet, ek kom nou uit 'n suiwer dienste industrie uit met die skoonmaak, en jy weet, dit is altyd ek sê vir ouens, weet, ouens sal vir my vra in tipe van wat dink ek in tipe van nuwe besigheid of waar moet hulle fokus, en ek sê ek dink veral in die 21ste eeu nou, jy weet, daar's natuurlik 'n plek vir produksie, maar dit is baie kapitaalintensief, soos jy nou self weet. Jy weet, daar's baie geld, baie uitleg, wat natuurlik ook 'n voordeel kan bied as jy nou lank in die game is. Dit is alles barriers, nee, dis nie sommer enigiemand wat dan in die ding kan instap nie. Maar nou het jy weer skoonmaak waar, jy weet, om 'n skoonmaakbesigheid in teorie te begin is baie lae kapitale uitleg. Maar dis nou weer die ander kant daarvan, is weer elke tweede ou wat nou sy kombuiskas al afgevee, dink hy kan skoonmaak. En dan het jy nou weer daai kommuniteitselement wat inkom. Ek weet nie of jy al ooit gehoor het van die selling spades to gold diggers. Het jy al ooit van daai sê ding gehoor? Nee. So in Californië in met die gold rush, jy weet, daai nou paar 100 jaar, wat so 100 jaar gelede, dit was 'n hoë risiko ding, jy weet, die ouens het hard gewerk en almal het mos nou daar gaan spit en sif in die rivier om goud te kry. En baie ouens het natuurlik dit nie gemaak nie. 'n Handjievol het nou sy rykdom geslaan om, weet, 'n lekker stuk goud te kan ontgin, maar wat hulle almal nodig gehad het, was 'n graaf. En dis waar die sê ding vandaan kom, dat jy wil in jouself posisioneer waar jy die grawe aan die goudgrouwer, so of daai goudgrouwer suksesvol is of nie, hy het 'n graaf nodig. So, en hulle het actually hulle sê ook dis die ouens, hulle het grawe en denims verkoop. So jy het daai twee goed nodig, 'n graaf en 'n denim. En dis die denim en die graaf verkoopsmanne wat regtig geld gemaak het daai jare met die gold rush. En nie die handjie, weet, die res van die manne het, jy weet, hulle dinges gesien met die dinge. So ja, ek hoor wat jy sê, mense wil daai selling spades to gold diggers. Dis waar die tegniese ding vir my met die masjiene inkom, want almal het die masjiene nodig, al is hulle nie suksesvol nie. Korrek. En soveel te meer met iets wat 'n bietjie meer kompleks is ook, nee, dis nie enigiemand wat daai masjien kan gaan verkoop of hom verstaan nie. So ek hoor wat jy sê. So dis 'n lekker plek om te wees. Dis nou selfs weer met 'n graaf. Dis nou weer 'n kommoditeitsproduk, nee. So dan al wat jy hoe jy jouself posisioneer, dit help nie, dis enige AP kan daai produk gaan smous aan die massas nie. So dankie man, dit was nou 'n lekker chat. Dis ook interessant om 'n bietjie met 'n ou in vervaardiging en meubelvervaardiging. Jy's nou die eerste klipkouer met wie ek gesels. So dis lekker om 'n bietjie, jy weet, agter die gordyne in te gaan. Sê vir my, hoe kan die klipkouers met jou kontak maak? Man, op die stadium ons webwerf is nog onder konstruksie. Omdat ons nie direk handel nie, ons gaan binnekort, hulle moet maar net bietjie Facebook dophou. Ons gaan 'n launch doen wat ons meer direk gaan verkoop. En die handelaars bietjie begin een kant toe skuif. En ons het ook 'n nuwe ding wat ons begin huismeubels wat jy kan bestel wat jy wil hê. Weet op die groottes wat jy dit wil hê, die kleur wat jy dit wil hê, nie noodwendig wat op die vloer staan nie. Maar sterkte, dit klink baie opwindend en ek hoop dit gaan van krag tot krag en ek hoop om in die nabye toekoms weer met jou te gesels. Dit sal lekker wees. Dankie. Dankie vir jou. Alles van die beste.
Baie dankie dat jy geluister het. Vir 'n opsomming en notas van die episode, gaan asseblief na ons webwerf www.klipkouers.com en teken sommer in terwyl jy daar is, dan kan ons jou gereeld op hoogte hou. Baie dankie.